Welkom bij nog aflevering van Patmos. Vandaag gesels ek met een bezigheidsman en manne en vrouwen. Als jij moedeloos is vandaag, is hierdie program net voor jou. Specifiek geboek uit die hemel uit. Kobus Rodemeyer, baie welkom. You were in the shallow of death. Raubenheimer. Nou gaan niemand het vergeet nie. Deel met ons jou story van hoe vader vir jou voorsien het. Amanda, in tye soos wat ons van nou lewe met COVID, ek dink is al baie mense wat moedeloos is, hulle kyk om hulle heen, waar sal hulle hulp vandaan kom? En dit was met my so dieselfde paar jaar gelede, waar ek letterlik gevoel het, I'm walking through the valley of the shadow of death. And where does my help come from? Hoe het jy gevoel? Wat het gebeur? Ons het al, dat was, het is een lang story en ek kan nie, ons het nie tyd vandag om alles te vertel nie, maar ons is al in die besigheidspad van 2004 af. Maar die afgelope 4 jaar was vooral verskriklik erg. Waar al jou eie planne al teen die grond was, jy het al alles self probeer. Daar was dit gevoel asof daar nie hoop is nie. Ek dink baie dieselfde daai tyd soos wat het vir baie mense vandag voel. En wat doen jy? En daai tyd het ek besef, ek gaan moet kyk, is daar 'n God of is daar nie 'n God nie? En ek het besluit om die pad te stap, om hom elke dag, elke oggend voor ek enigiets anders doen, by sy voete te gaan sit, en te bid, en Bybel te lees, en te sê, Here, help my vandag. Hoekom het jy alleen gewerk? Of was jy in 'n maatskappy? Dis een maatskappy, maar die probleem is, ander mense verstaan nie jou journey nie. Jy is op jou eie, so ek kan nie, as daar financiële en besigheidswereld gaan het maar oor geld. So in die financiële besigheid, in die besigheidswereld waar ons is, jy kan nie geld by ander mense gaan leen om jou uit jou situasie uit te red nie. Want elkeen het sy eie challenges en stryd wat teen hy beklei, en vooral in die tye wat ons nou is. En wat het jy toegedoen? Wat het jy gedoen op daai stadium waar dit nie gewerk het nie? So ons is 'n ingenieursmaatskappy, ek is 'n ingenieur. En die werk het heeltemal opgedroog. Sjoe. En ons het in 2017 het ons om die tafel gesit in die vergaderingslokaal en ek het vir hulle die mense gesê, wat gaan ons nou doen? Al die werk is klaar. Daar is nie vooruitsig nie, wat gaan ons nou doen? En toe, die enigste ding wat ek op daai stadium kom gedink het is, dit wat ons, ek kom met die, ek bly in die Vrystaat, dit wat ons Vrystaaters baie goed kan doen, is ons kan braai. So, ja. Toe besluit ek wel, nou bou ons braaiers. Nou braai ons. Die eerste braaiers was baie goed gewees, en dit was nice, maar daar was nog nie die wow factor nie. En hy was ook in die mark nie. Hy was nie in die mark nie, en ons wou iets gedoen het wat unieks was. Ek praat baie met die Here as ek in die kar ry. En ek het by 'n vriend gaan pizza maak, en in 'n groot pizza oond, en dit was baie nice, maar hierdie groot pizza oond, en ek weet dit is duur. Ja, dit is oor die R5000. Dis 'n duur story. Daar moet 'n ander manier wees. En ek weet, dis die Here wat gesê het, maar hoekom doen jy nie pizzas in 2 stadiums nie? Want jy pizzas kan jy gewoonlik word in 1 stadium gedoen waar jy van die onderkant af bak en van die bokant af bak. Maar as jy hom in 2 stadiums bak, eers bo die kole en dan onder die kole, dit kan werk. Hou jy van kos maak ook? My vrou is mal oor kos maak, ek werk met die hande. Jy sien wat gebeur as die kos gemaak word. Ja. Jy is die ingenieur. So ek kry toe 'n pyp en ek vra vir hulle, doen dit en dit vir my. Hulle doen dit vir my, ons gaan toets dit by die huis en dit werk. 1 of 2 iterasies en nou is al baie van daai produk in Suid-Afrika verkoop. Dit het ons deur die Valley of the Shadow of Death gedra. Hierdie klein eenvoudige dingetjie wat die Here net so vir jou kan gee. Maar as jy deur the Valley of the Shadow of Death loop en jy bly vas glo, God lewe, Jesus lewe, hy gaan vir jou deurkom. Dan op 'n dag sê hy, you have been a good and faithful servant. En dan maak hy die vensters van die hemele vir jou oop.
If he walks with you through the valley of the shadow of death, imagine what he can do for you in the promised land. In your oasis deal, ja. In your oasis. So, dit het met my gebeur in die middel van COVID. Ek beloof in die middel van COVID, waar allemaal sê, wat gaan ons doen, waarheen gaan ons gaan, sê die Here. En waar mense begin selfmoord pleeg. Kobus, hier is jou eerste geneerskontrak in een baie, baie lang tyd. So, hy maak een pad vir jou, waar jy dink, daar is nie een pad nie. Waar is die vers? He will make a way when there seems no other way. Precies. Ek weet, daar is een skrif wat sê, hy maak een woes, hy maak een pad. He makes a way where there seems no other way. Ja, dit is, ek sal moet gaan kyk in die Bybel. Hy het in hierdie tyd in die wildernis vir my spesifieke goed gewys en geleer. En as jy vandag vir my vra, sal jy, as jy weet wat jy nou weet, sal jy wel dadelijk by die beloofde land begin, of sal jy weer deur the valley of the shadow of death wil loop, deur die woestijn tydperk, sal jy daar weer deur wil loop? En my antwoord vandag vir jou is 100%, ek sal vir geen geld in die wereld, daai ondervinding van deur die woestijn tydperk, verruil vir iets nie, want hy het vir my duidelik goed geleer. Van die belangrikste goed wat hy vir my geleer het, you are my son. Maar nie net dit nie, dis die tyd waar jy die naaste aan hom gekom het, want precies, hoe sachter hy praat, hoe duideliker hoor jy sy stem, ne? Precies. En dis die tyd waar jy die liefste vir hom was, want hy was precious vir jou, toe daar niemand om jou was om jou te help nie. En as hy vir jou sê, as jy verstaan dat die Skepper van die hemel en die aarde jou vader is, en jy is sy seun of sy dogter, dan maak niks anders mee saak nie. Want dan sê hy, jy is my seun, en dit is wat ek vir jou gee. My nalatenskap, my inheritance is joune. So, hoe awesome is het om te weet, niemand op aarde kan wegvat van my, nie Satan nie, niemand kan wegvat van my, die verhouding tussen my en God nie. Ek is sy seun, en dit wat hy op aarde het, is eintlik myne. Wat het een verbond. Ja. So, baie, baie lesse wat ek geleer het, van risiko's neem, en verhouding met hom, en wie ek is. Ek het dit neergeskryf, ek het dit gedokumenteer. As iemand wat dit wil lees, is hulle welkom om my en jou te kontak, dat ek dit wil stuur, dat hulle kan sien, maar dit is goed om baie, baie excited oor te wees. Selfs die tyd wat ons is, dit wat in die wereld gebeur, is wereldse goed. Maar niemand kan van my al weg wat dit, die hoop en die voorspoed en dit wat in die toekomst gaan gebeur, en ek kan het sien. As jy vir my vra, hoe sien ek dit? Hoe hoor jy dit? Ek sien het nie voor een televisiestel of voor my cellfoon of voor een etenstafel. Ek sien het in die ochende, baie, baie vroeg, as ek stil word en al die cellfone en al die televisies, alles is af en hy begin met my praat. En elkeen van ons het daar vermoë om te hoor wat Jesus sê. Maar jy moet eers stil word, jy moet eers die besluit maak. Baie mense, nou sit hulle wil iets doen, hulle wil iets doen, ek gaan nou in COVID, nou, ek gaan nou een nieuwe besigheid begin, ek gaan nou iets doen. Wat sal jy gee, as ek vir jou een besigheidskonsultant kan gee, wat vir jou 100% kan vertel wat in die toekomst kan gebeur, 100% vir jou kan sê, moet nie hierdie pad vat nie, vat daai pad. Mense is te haastig, hulle wil nou die antwoord hê, in plaas van om net te gaan sit, en te sê, Here, wat moet ek nou doen? Dis die antwoord, Kobus. En nie 5 minute, nie 10 minute nie. Gaan sit, gaan staan vroeg op, gaan sit, spin tenminste 'n uur in die woord. Ja. En dan begin jy tyd spandeer. Of is ek verkeerd? Want dit is nie dagstikkies wat jou deur die COVID gaan trek nie. As ek my Bybel vir jou hier begin oopmaak, dan sien, dan kan ek vir jou die datums wys hoe hy met my in Psalms en Jesaja gepraat het. En dit wat ek nou net vir jou gesê het, van hy het gesê, ek is sy seun. Die penny, die liggie het vir my aangegaan op die 28ste Augustus 2017. The Lord said to me, you are my son, today I have begotten you. Ask of me, and I will make the nations your heritage, the ends of the earth your possession. You shall break them with a rod of iron and dash them in pieces like potter's vessel. Wat 'n belofte.
En verstaan, hoe kan jy... Wat? COVID? Hy het gesê, ja. He will make the nations. Hy het beloof. Ja. Ja. En die tyd, die revelation, kry jy net, as jy stil word voor hom, vir 'n uur of langer. Volgende week gaan ons aan met deel 2 van Kobus Raubenheimer. En ons gaan 'n bietjie gesels oor sy testimony in Afrikaans, sy getuienis. En ek sal graag wil hê jy moet dit kyk, want dit is kosbaar. Dankie Kobus. Dankie dat jy ons kom bemoedig het vandag. En dat COVID net, soos jy sê, vir die Here is dit as jy in hom is. Ja, verseker.